Ons is 'n see van getuies. Op die Karnivoor en Ketovore Coaching het ons vriende en vriendinne wat baie metaboliese probleme uitgesorteer het. Mense soos Denise wat artritis omgekeer het met die karnivoor dieet. Sy is 4 jaar karnivoor. Mense soos Santi wat haar reumatoïde artritis omgekeer het. Sy is 1 jaar en 4 maande op die karnivoor dieet. Hulle is af van hulle medikasies af. Denise het 18 dinge in remissie. Santi het baie dinge in remissie. Sy is nog op een reumatoïde medikasie, maar sy is af van meeste van dit af. Sy is af van hoë bloeddruk medikasie, cholesterolmedikasie, sy is af van anti-inflammatoriese medikasie, pynmedikasies en so meer. Daar's te veel getuies of getuienisse. Maar ons almal saam is 'n see van getuies. Jy kan hierdie coaching vriende ontmoet, jy kan deel word van die coaching groep deur my te WhatsApp en dan coaching by my te begin doen op WhatsApp video call. Die goedkoopste opsie is R250 en dan kry jy 'n mindset bootcamp by. Dit is nou waar ons soos op donderdag aande 6 uur het ons 'n mindset bootcamp. Hierdie donderdag wat kom en die volgende donderdag 10 uur herhaal dit. En dan kan jy op Google Meet met hierdie coaching vriende praat en hoor hoe hulle gesels as jy so voel. Ons doen video-opnames van hierdie bootcamps, so jy kan dit na die tyd ook kry, maar net coaching vriende word daar toegelaat. Maar die punt wat ek maak is, ons het 'n see van getuies van mense wat metaboliese probleme omgekeer het. Hulle is lewende getuies. En jy kan nie met hulle stry nie, want hulle het dit fisies gedoen. Denise byvoorbeeld, sy het 'n ring gehad wat vasgesit het as gevolg van die artritis knop. Daai ring is nou los. Dit kan nou afkom van die vinger af. Hoe kan jy nou daarmee stry? So, stuur hierdie video vir iemand wat dalk sukkel met sulke probleme. En WhatsApp my, dan doen ek en jy 'n karnivoor ketovore coaching sessie. Kry resepte, accountability partner in my, kyk na wat jy eet en ons maak unieke aanpassings volgens jou situasie. Vir beide Santi en Denise het ons unieke aanpassings gemaak. My nommer is hierbo.